In 1920 is die eerste suiwer Afrikaanse skool gebou, die Afrikaanse Hoërskool Pretoria. En die skool was ook genoem die Rebelleskool, juis omdat hulle Afrikaans wou wees. Die Afrikaner gemeenskap was daardie tyd letterlik in 'n bestaanskrisis. En hulle antwoord op die bestaanskrisis was die bou van 'n skool. 120 jaar gelede, na die oorlog met sy verskroeide aarde, was Afrikaners totaal verarm en agterlik. En hulle moes daai tyd 'n besluit neem, hoe gaan hulle mense ontwikkel? En daar was 3 keuses gewees. Eerste plek deur Engels, tweede plek deur Nederlands, en die derde plek in Afrikaans. Maar die besef was daardie tyd dat jy kan nie in 'n ander taal as jou moedertaal ontwikkel en moderniseer nie. Van Wyk Louw het dit die beste gestel. Hy het gesê Afrikaans is 'n broodsaak. So broodnodig en noodsaaklik het hy saamgevoeg. So hulle het besluit om eers Afrikaans as taal te moderniseer en dan die Afrikaner deurtaal te moderniseer. En die sleutelelement wat hulle gebruik het was Afrikaanse skole, colleges en universiteite. En vandag nog is daar sowat 1300 enkel medium Afrikaanse skole en sowat 1100 dubbel medium Afrikaanse skole. Maar vir meer as 30 jaar word daar feitelik geen Afrikaanse openbare skool meer gebou nie. Ek kan nie 'n toekoms vir ons kinders sien sonder Afrikaanse onderrig nie. Nie net omdat moedertaalonderwys uitnemend is nie, maar ook omdat dit gaan oor waardeoordrag. En daarom moet ons huidige Afrikaanse skole ondersteun en sterk maak. En ons moet nuwe skole bou, want dit gaan oor ons kinders. Weer die kommunisme se embleem was al die jare 'n hamer en 'n sekel. En ons het gesien wat daarmee gebeur het. As ek 'n embleem vir ons beweging moet kies, sal dit 'n skild en 'n troffel wees. Aan die een kant wil jy beskerm. Ons met die Afrikaanse skole, openbare skool wat er nog steeds is, moet ons beskerm, ons moet hulle ondersteun op elke manier denkbaar. Maar aan die ander kant moet ons ook begin bou. Ons moet ook 'n nuwe onafhanklike skoolstelsel begin bou. Die feit is dat die staat bou nie meer Afrikaanse openbare skole nie. En nou moet die gemeenskap dit doen terwille van die toekoms van ons kinders. Ons kinders se toekoms kan nie net van die staat afhanklik wees nie. En daarom moet ons in ritme met mekaar openbare skole en nuwe onafhanklike skole bou aan 'n dinamiese nuwe onderwyslandskap. En die volgende stap is nou om 'n modelskool te bou. Ons wil 'n skool bou wat werklik wêreldklas is, uitnemend is, die beste in die wêreld terwille van ons kinders. En om dit te doen, het ons nou eers net een skool nodig. En uit daardie skool het ons 'n droom om 'n konsessie te ontwikkel wat gemeenskappe in staat sal stel om self verantwoordelikheid te neem vir die toekoms van hulle kinders deur skool.